Môre julle baie welkom by Koffie en die Kompasvrou en ons gesels met die Kompasvrou. Dit is my so voorreg om vanoggend weer met julle te kan gesels en in te kan skakel. Baie welkom aan almal daar buite. Dit is vir my so lekker om elke week en elke maand met julle daar buite te kan gesels en julle kan motiveer en inspireer. Ek wil vir die Here sê baie dankie dat ek 'n kanaal kan wees en dat daar altyd iemand daar buite is wat ek kan help opbou en net kan herinner dat jy is uniek en God het jou lief en jy kan floreer in jou unieke noord as koningsdogter. Wat vir my wonderlik is, ek weet nie of julle gesien het nie en ek moet dit gaga met julle deel. Soos almal weet en gesien het op my blad is ons reeks vir 2025 floreer in jou geur en in jou God of floreer met jou geur in jou goddelike noord en die wat ingeskakel was op die vorige episode sal bietjie meer kan onthou oor die geur wat ons nalaat en my passie en dat ek altyd vir die Here vra dat waar ook al ons beweeg, ons werklike goddelike geur sal nalaat. En daarop wil ek sê asseblief gaan kyk op my blad. Julle as ek hierdie druk dan ruik ek hierdie aroma van koffie want enige iemand het 'n preek nodig en koffie saam met die koning om 'n nuwe week te begin, om 'n dag te begin, om 'n maand te begin en veral om 'n nuwe jaar te begin. So asseblief gaan kyk uit, dis Brew and Blossom van die Kompasvrou. So jy gaan nou meer as net geur en groei in jou geloof hê, maar jy kan werklik ook 'n koffie saam met die koning geniet. Elke keer as jy ingeskakel is op die Kompasvrou of as jy iemand wil bederf daar buite vir Kersfees en hulle herinner aan hulle ideale geur en hoe spesiaal hulle in jou lewe is, bederf hulle met 'n lekker pak koffie. Wat uniek is jy straai filtertjie oor jou koppie koffie, jy kan hom vat kamp toe, jy kan hom vat net waar jy wil en dit is regtig uniek gemaak in die Laagveld vir die Kompasvrou, spesiaal gemeng en geblend en wat 'n voorreg is dit om te kan weet ons kan 'n lekker koppie koffie saam met die koning geniet in sy woord en ons geloof versterk en daar buite 'n geur wees vir ander. Wat ek vandag graag met julle wil gesels is, almal sê altyd, hoe praat die Here met jou en hoe weet ek, dit is die Here wat met my praat en hoe die Here getrou soveel keer goedjies bevestig. Die wat die vorige episode ingeskakel het en as jy nie het nie, asseblief gaan kyk daarna. Dit het gegaan oor die geur wat jy nalaat as kind van die Here en as jou unieke mens. En wat regtig my besonder was ook is ek het genoem van die zebra en soos julle sien ek het my zebra hempie aan vandag want ek wil werklik ek bid en vra dat die Here die woorde op my lippe sal sit en dat julle hierdie sal onthou van hoe uniek jy gemaak en gekies is en jou spesiale noord wat jy het as kind van God en soveel vrouens en soveel mense vra altyd vir my die Kompasvrou en waar kom die Kompasvrou vandaan? Weet jy wat ons as kinders van die Here het so 'n voorreg en 'n geleentheid wat vrouens in die Ou Testament nie gehad het nie. Ons het die Heilige Gees wat ons kan lei, wat ons kan leer en kan onderrig om meer soos Jesus te sê, te wees. En wat vir my uniek is, ek is baie lief vir daai liedjie van Jan de Wet, waar hulle sing, waar die Heilige Gees vra, leer my, lei my en onderrig my en leer my om man van God te wees en in hierdie geval leer my om vrou van God te wees. En dit is uniek en dit is so besonder en ons moet werklik elke dag die Heilige Gees wat vra dat ons geestesore sal oop wees en ons oë sal oop wees en dat die Here werklik vir ons die pad en die rigting sal wys wat hy vir ons beplan en jy weet dat ons getrou sal wees en gehoorsaam sal wees en alles wat ons doen, jy weet in die Here se hande sal plaas. En wat baie uniek is hoe die Here oor die laaste paar jare met my gesels het en ek moet dit met julle deel want ek wil graag iemand op buite bemoedig en inspireer en sê weet jy wat, dit is nie jou verbeelding nie, dit is die Here wat vir jou daai unieke prentjie gewys het of daai unieke voeltjie gewys het of daai unieke woord of boodskap wat jy die heeltyd op ander plekke kry. Dis God se manier en dis die Heilige Gees se manier om te bevestig dat ek is besig om met jou te werk. En so 'n paar jaar terug, ek dink is amper 5 jaar terug het die Here met my gewerk en hy het my 'n King Protea gegee. En hy het my woord gegee waar hy gesê het, have I not told you to be strong and courageous? En ek het geweet, ek gaan op 'n pad begin stap vir die Here wat uniek is aan my noord en waarin ek gaan moet floreer. En
En hoe die Here met my gewerk het en vir my unieke karaktereienskappe gegee het van die protea, wat so uniek is, en jy weet hoe proteas in verskillende, dat 'n protea is 'n blom wat in enige seisoen kan blom. En 'n protea, as daar 'n veldbrand is, word hy nie vernietig tot in die grond nie, hy kry basies nuwe lewe. En die Here het saam met die protea het hy vir my 'n skoenlapper gegee, maar nie enige skoenlapper nie, die monark skoenlapper, presies. En ek is soos Here 'n monark skoenlapper, en hoe my man en my dogter die eendag met blomme vir my by die huis gekom het, in die bakkie om die blomme, my man sê, hoorie, ek was nou nie tyd gewees om 'n ander bakkie te koop nie, ons het hierdie orgidee gekoop, en hy was so besonder mooi, en ek is soos, okay, maar wie die bakkie met die skoenlappers opgekies, en hy sê, ek het nie eens gesien die skoenlapper is daar op nie, en hier is hierdie bakkie van skoenlappers, van monark skoenlappers, in oorvloed, pink is natuurlik ook, julle weet, pink is my kleur, en ek het gaan inlees, en jy weet, monark, en dit was my so interessant, van hoe die monark werk, en hoe die 4de generasie, die generasie is wat end uitgaan, en hoe 'n monark langer lewe, en natuurlik, 'n monark is koninklike, en hoe dit ingepas gekom het by 'n king protea, en hoe die Here my aanhoudend herinner van, have I not told you to be strong and courageous, onthou, jy is my kind, ek het jou by jou naam geroep, ek is in jou DNA, you are royal priesthood. There's royal blood running through your veins. Jy is 'n koningsdogter. En elke keer as ek die protea sien, dan voel ek kan daai protea net so vat en ek wil hom op my kop sit, want dit laat my so dink aan 'n kroon. En my skoonsussie, sy is so uniek en talentvol, en sy teken en pottery en goedjies wat sy doen, en sy maak hierdie tekening van hierdie protea en hierdie skoenlapper, maar dit is die monark skoenlapper, en ek stuur vir haar boodskap, en ek sê vir haar, wat is daar wat rondom hierdie prent, want dadelik het ek aanklanke gevind by daai prent, en julle gaan hom nou hierso sien, jy weet, hy, en uniek wat ek nie daai tyd geweet het, is nie, hy het ook zebra-strepe in, en jy weet, hoe die Here elke keer bevestig op 'n ander manier, is daar of 'n king protea, of daar is 'n skoenlapper, of die zebra-strepe, en ek het in die vorige episode, het ek ook met julle gesels oor die zebra veral, en hoe uniek elke een se afdruk is, soos ons vingerafdruk, en dat die Here letterlik vir elkeen sy eie unieke afdruk gemaak het. En hoe in die eerste maand hierdie babietjie, as hy by sy ma beweeg, hoe hy sy ma se print, of sy ma se karakter en unieke print by hom ook imprint, dat hulle kan sien, okay, ek is haar kind, en ek het my unieke druk, en hoe die Here vir my wys, maar ek het jou gekies, en al is jy af, en al gaan jy deur seisoene, en al is daar 'n werwel van dinge wat om jou gebeur, onthou, jy is my kind, jy's 'n koningsdogter, en hoe uniek dit is, maar ons moet van ons kant af ook soveel tyd met die Here spandeer, en soos wat ek gaan kyk het na die karaktereienskappe van 'n king protea, en die karaktereienskappe van 'n monark skoenlapper, so het ons elkeen 'n unieke karaktereienskappe, en ons God, ons koning, is 'n God van karakter, en hoe ons eintlik so nou in sy woord moet beweeg, en saam met hom beweeg, dat ons daai identiteit wat ons al reeds het, dat ons gesanctified kan word, en dat ons meer en meer, soos jy weet, soos Jesus kan streef om soos hom te wees, en jy weet, om alles so te kan doen, om hom tevrede te stel, en jy weet, en ek gaan deur hierdie ding ook die laaste tyd, waar baie keer dan wonder mense, okay, ja, maar wat is nou regtig my identiteit, en is ek in die regte rigting, en is dit wat die Here wil hê ek moet doen, en daar kry ek hierdie zebra, en na ek daai gekry het, kom dit skielik by my op, hoeveel ander gedeeltes die Here al vir my die identiteit van die zebra gegee het, en hoe dit net al hoe meer, jy weet, die Here dit net vir my bevestig, en sê, maar hou op twyfel, as ek vir jou woord gee, of ek vir jou iets openbaar,
hier is dit, en dan sê ons, Here, asseblief, gee net vir my nog 'n teken, want is hierdie nou rarig van U af, en dan, ek dink partykeer die Here sit ook en dink met baie respek gesê, hoeveel tekens wil jy nou nog hê? Moet ek jou oor jou kop klap met die tekens? Weer eens, met baie respek gesê. En ek gaan terug en ek besef en ek gaan kyk na al die proteas wat ek gekry het en die monark skoenlappers en hoe 'n vriendin met my deel en met skoenlappers en die monark vir my wys en die prentjie wat my skoonsussie geteken het en ek was so bederf geweest en sy weet dit nou nie, so ek hoop sy kyk hierdie, maar sy het spesiaal uniek vir my weer ietsie gemaak vir my muur en hoe die Here vir my net weer bevestig het van die zebra en ek hoop julle kan dit nou sien, dit is besonder mooi, ek hoop regtig julle kan daar sien die zebra met die protea in die prentjie. Ja, ek hoop regtig julle kan dit baie mooi sien en hoe die Here dit net weer vir my bevestig en vir my wys, maar jou identiteit is in my, jou identiteit lê in my. Jy's handgekies, ek het jou uitgekies. Jy's 'n koningsdogter. Jy het jou juwele en jou kroon en toe ek nou voorberei vir vandag om vandag se stukkie met julle te kan deel, toe is die gedeelte want ek het 'n kreatiewe Bybel en ek wil dit vir julle wys. Toe staan daar ek het jou gemaak en sal vir jou sorg met die skoenlapper en snaaks genoeg my kreatiewe Bybel is ook vol skoenlappers en ja, jy weet, dis net so uniek waar die Here sê in Jesaja 46 vers 3, luister na my, nageslag van Jakob, oorblyfsel uit die nageslag van Israel. Ek het voor geboorte vir julle gesorg en julle kleintyd vasgehou. Ek sal julle God wees deur julle hele lewe. Tot julle stok oud is, sal ek julle dra. Ek het julle gemaak en sal vir julle sorg. Ek sal julle ondersteun en julle red. En net daarna, in Jesaja 48 vers 19, ek het dit gesê, ek het hom geroep, ek het hom laat kom, hy sal suksesvol wees in wat hy moet doen. En hoe die Here net vir my bevestig dat ek het jou geroep en ek dit wat jy moet weet, dit wat ek vir jou gee om te doen, dit sal jy suksesvol in wees. En net daarna, jy weet toe ek nou soos wat ek met julle gesels het oor die kompas en die kompasvrou, gee die Here vir my weer Jesaja 48 vers 17 waar hy sê, ek is die Here jou God, ek is die Here jou God, wat jou leer, wat vir jou goed is. Ek lei jou op die pad waar jy moet loop. Sjoe, en dit is vir my so uniek om te weet dat en alles wat deurkom in die ander gedeelte wat ek kry, waar die Here sê, ek het jou, dit is ook in Jesaja 45 waar hy sê, ek het jou op jou naam geroep en skryf jou hoog aan, alhoewel jy my nie eers ken nie. Ek is die Here en daar is geen ander nie, daar is geen ander God as ek nie. Ek maak jou sterk, al erken jy my nie eers nie. En dit is net so uniek hoe die Here die heeltyd vir my bevestig en sê, ek is jou God, ek het jou gekies, jou naam is in my handpalm geskryf, ek het jou gevorm nog voor jy gebore is, en hoe die Here op hierdie unieke maniere met ons praat, en vir ons wys, en sê, weet jy wat, jy is 'n koningskind, soos die koningsprotea, have I not told you to be strong and courageous, and remember you are my daughter, you are a daughter of the king. Met die zebra en die proteas weet dat jou identiteit is in my. Ek is wie jy is wie ek sê ek is. Jesus, en ons pastoor het hierdie wonderlike woord ook gebring waar hy gesê het, weet jy wat, jy is wie God sê jy is. Maak nie saak wat mense sê en wat hulle sê nie, jy is wie God sê jy is, en hoe al hierdie goedertjies net by mekaar kom, en alles van dit wil ek hê, moet julle vat vandag, en julle moet net regtig vir die Here vra om vir julle unieke manier van hoe die Here met julle praat,
embrace dit en vat dit en hou op luister na die leuns van die duiwel wat sê dit kan nie die Here wees wat dit doen nie en hoekom sal die Here nou vir jou weer en soos ek nou gesê het met respek gesê partykeer dan vra ons vir die Here vir tekens en okay Here hierdie teken is daar nou kan ek nie asseblief nog 'n teken kry nie dan is dit die protea en dis die zebra en dit is die skoenlapper en tog is die Here so getrou en dit in 'n seisoen waar jy al hierdie goedjies moet hê en soos met die geur van Here asseblief, ek wil so graag u geur nalat en hoe die Here bevestig en daar dan geleenthede kom en hoe jy skielik spices en olies en al hierdie goeders in die geur van koffie in jou gees begin werk en hoe jy besef dat die Here sê ek vra net en ek wil weer daai gedeelte ophou waar die Here sê vra my, jy mag vir die Here vra vir wysheid. Vra my en ek sal jou die dinge wys wat jy nooit eers aan kon gedink het nie. Julle en waar ons na die laaste maand van die jaar toe gaan, wil ek julle inspireer en ek wil julle motiveer en ek bid sodat ek 'n kanaal is, dat daar iemand daar buite is wat hierdie vat vandag en hulle eie maak en sê, Here, dankie. Ek het nodig gehad om hierdie te hoor, Here, want al hierdie goeders wat u vir my wys, ek het nie nog tekens nodig nie. Here, dis nou tyd vir aksie. I need to go over in action. Ek moet dit doen. Weet jy wat, ek is geroep om 'n warrior te wees. It's time to rise for God's kingdom. Dis tyd vir my om ja te sê vir daai roeping as entrepreneur in God se markplek. It is just time to go over in action en ek wil julle motiveer en ek wil saam met julle bid en ek wil vra dat julle werklik net sal onthou dat jy is 'n kompasvrou en jy is 'n kompasman en julle is 'n kompasgesin. Die Here is daar, die Heilige Gees is daar. Hy sal julle die regte pad wys, hy sal julle die regte rigting wys. Onthou net om ook altyd te vra dat die Here julle sal lei en dat sy wil sal geskied in dit wat julle doen en dat julle altyd dit wat julle beplan en dit wat julle doen voor sy hande en sy voete sal neerlê en sê Here, hier is dit, help my, lei my op die regte plek. Gee my onderskeiding, maak my geestesoë oop, maak my geestesore oop dat ek sal raak sien as u vir my hierdie unieke woord en prentjies het dat ek gehoorsaam sal wees daaraan en voordat ek saam met julle bid, wil ek julle reeds uitnooi vir die volgende episode waar ek met julle gaan gesels oor ek is besig om iets nuuts te doen. Kan julle dit nie raak sien nie en hoe die Here vir my op unieke maniere woord en prentjies gegee het wat daarby kom en die potterbakker en die klei. Ek is so opgewonde om dit ook met julle te kan deel want veral voordat ons die nuwe jaar ingaan, ek is seker dit kan ons as kinders van God net weer so 'n bietjie laat kom en stil staan en vir die Here vra, Here, lei my, voordat ek net besluite neem, voordat ek net dinge doen, of laat ek regtig sal ingestel wees op dit wat die Here met my wil deel en wat hy vir my wil wys. Ek wil saam met julle bid en ek sê, Here, ek wil vir u vanoggend so baie dankie sê vir die geleentheid om vir elkeen wat saam met my kyk, Here, om hulle op te dra voor u voete vandag, Here, en ek wil bid en ek wil vra, Here, my geestesoog salf ek hulle met u bloed. Here, ek sê vir u dankie vir die liefde en die genade, dankie vir die voorreg om elkeen aan u te kan opdra en te kan vra, Here, dat u hulle geestesoë en ore vir hulle sal oopmaak. Here, dat hulle u stem duidelik sal hoor, dat u hulle kompas sal wees, Here, en dat hulle u rigting sal volg en duidelike rigting sal hê. Here, dat hulle altyd sal weet, u is daar en Here, soos daai liedjie sing, leer my, lei my, onderrig my en wys my hoe om 'n man van God en 'n vrou van God en 'n gesin of 'n seun en 'n dogter van God te wees. Here, gee asseblief dat ons unieke karaktereienskappe sal erken, Here, maar dat ons u karaktereienskappe ook sal ken en sal raak sien. Die God van liefde wat u is, Here, die God van soveel dinge, Here, dat u vir ons aan die kruis gesterf het vir ons sondes en dat reeds vir ons genesing en voorsiening is, Here, en dat u ons so gebless het met die Heilige Gees, dat die Heilige Gees ons kompas kan wees. Here, seën elkeen vandag, waar ook al hulle gaan beweeg, Here, dat hulle werklik 'n liefdesgeer sal nalaat vir u koninkryk. Dankie vir die geleentheid om hierdie boodskap te kan deel met ander daar buite. Seën hulle, bless hulle. Here, gee dat hulle gesond sal wees, Here, dat hulle geseën sal wees as hulle inkom, as hulle uitgaan en waar hulle beweeg, dat hulle u liefde in die hand sal ervaar en sal kan sien, in Jesus naam. Baie dankie, ek vra dat julle volgende week weer ingeskakel sal wees, en dat julle asseblief onthou gaan like die YouTube blad, Kompasvrou, like, share, subscribe,
die Facebookblad, stuur hierdie vir iemand wat dit regtig kan opbou en kan motiveer. En kom ons bid saam en kom ons skuif mekaar se krone reg en ons inspireer en motiveer en wees lief vir mekaar daar buite. Dankie, ek hoop julle het 'n wonderlike dag.